Ooh, julle. Eendag lank lank gelede moes Koala alleen bos toe gaan. Hy en Wallaby, hulle het altyd saam bos toe gegaan, maar Wallaby was gou-gou vir 'n naweek saam met sy familie na die woestynfees toe. En hy het vir Koala gesê hulle sal weer saam kuier as hulle terug is. Maar Koala in die tussentyd kon nie wag nie, hy's mal oor die bos. En daar is verskriklike groot bloekombome waarin hy lief is om te klim en te klouter en die blare van te vreet. Nou Koala, sy ander beste maatjie, was Kokatoe. En Kokatoe het 'n baie slim toertjie gehad. Hy het gou van wegkruipertjie. So Kokatoe, as jy vir hom sê kokatoedeloe, dan vlieg hy in die lug op. En hy vlieg ver. En hy gaan kruip weg. Gewoonlik is die plek waar hy gaan wegkruip in die huis. So jy kry hom altyd in die huis as jy dit vir hom sê. Maar vir hom was dit die lekkerste speletjie. Nou terwyl Koala daar in die bome klim, o, julle, kom daar 'n storm op. En die wind waai. En takke breek en 'n boom val om. Rivier is uit sy walle, boomstompe. Koala's later so de mekaar en kokatoedeloe. Ja, en Kokatoe het op 'n plek weggekruip waar hulle sit. En toe Koala dink, "Joe, die storm is uiteindelik verby in hierdie nag en dit is chaos en ek weet glad nie waar hy is nie." Toe sy so vasgeval tussen takke en bome dat hy weet daar's geen manier hy kom nie uit nie. Hy het hulp nodig. Maar hoe gaan hy hulp kry? So hy maak sy veldgids. Weet julle wat sy veldgidsdagboek? Dis die dagboek waarin hy elke liewe dag sy avonture neergeskryf het, waar hulle geloop het, wat hy gesien het. Hy het dit neergeskryf en hy maak die veldgids dagboek vas aan Kokatoe se voet met 'n toutjie. En hy sien Kokatoe kan daarom hier, lyk soos 'n gat hier bokant hulle. Daar bo se opening kan uitkom en hy sê kokatoedeloe. En Kokatoe soos vlieg uit. Julle, hy fladder daar uit met 'n boek aan sy poot en 'n tou. Daar gaan hy. Dink julle gaan sy pad huis toe kry? Wel op pad, hy was op pad huis toe, toe kom Wallaby daarom terug. Hy het van die woestynfees af en hy kon nie wag nie en hy kom by die huis aan en hy sê dadelik: "Koala, Koala, kom my buddy. Ons twee is die Koalabies. Saam met Kokatoe is ons die Kokatoedeloe Wallabies." Ah, dan lag hy vir homself en hy het regtig dink geen koalas daar. Nou hulle huis was 'n spesiale opening, soos 'n klein grot in die kant van 'n berg, omring deur bloekombome. Maar die huis was leeg. Wallaby het glad nie vir Koala binnekant gesien nie. Al wat hy hoor is vlerke wat klap en hy sien, oh, Kokatoe! En aan sy poot is 'n boek en hy dink, maar daai is Koala se veldgidsdagboek. Nou Kokatoe het dadelik gaan wegkruip in die kamer en Wallaby het hom genader, bekruip, die boek gevat en gekyk en die laaste bladsy sê, kom help my. Wat sê die tweede laaste bladsy? Tweede bladsy sê, hier kom 'n groot storm. Die derde laaste bladsy wat hy gemaak het, het gesê, wow, kyk daar die perskristalle. Perskristalle. En die vierde laaste bladsy het 'n prentjie gehad van 'n massiewe groot bal. 'n Bal. Is dit die son of die maan? Is dit volmaan? Nee, dis nie volmaan buite nie, dis sekelmaan gewees gisteraand. So kom ons daar 'n bal. Voor dit is 'n massiewe groot bloekomboom. En dadelik weet Wallaby, ek weet waar is daai boom. Ek het al daai boom in die verte gesien. Julle, in Wallaby, hy gryp daar vir Kokatoedeloe, net Kokatoe, anders te vlieg hy weer weg, nê. Op sy skouer, daar hop hy, pong, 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 al die pad binne in die woud in. Julle, ag, binne daai bosveld in van Australasië. Julle, daai grond is rooi. Die bome is hoog, daar's baie sand, daar's nie baie gras nie. Dis 'n droë plek, daar in die middel. Hy kom by 'n koppie. Hierdie koppie is so 'n bultjie wat uitkyk oor die vlakte. Reg op hierdie koppie het hy geweet, as die son sak in die weste, Is dit waar die groot boom is? Julle, in die middel van die dag het geen bome skaduwee nie. Lyk of die skaduwee net so reguit op die grond val. Maar soos die son na die weste toe beweeg, watter kant toe val die skaduwees? Oos. Oos. En hy weet, ah, die son gaan af in die weste. Kyk na die weste toe. Daar is 'n massiewe groot bloekomboom. Nou hy en Kokatoo, hulle hop nader. Kokatoo op Wallaby se skouer. Kom daar aan en hy probeer onthou. Die vierde laaste ene was die groot boom. Die derde laaste een was 'n bal. Wat 'n bal? Nou kyk hy rond. En hy kyk rond. Al wat hier is, is 'n berg langs hom. Hierdie kant is net die plat vlakte. Wat 'n bal kan dit wees? Julle, en toe hy weer opkyk na die berg, sak die son agter die berg daar waar hy afgaan, maar daarbo is 'n massiewe groot klip met 'n ronde gat in. Wat? Wallaby weet, dis daai kant toe. Wallaby is daar op, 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 op teen die berg, op teen die berg. Onthou julle, wat was die tweede laaste prent? Daar was iewers ter wow. Perskristalle. Perskristalle, en hy weet, die volgende leidraad is perskristalle. Waar gaan hy dit kry? Toe hy bo op die berg kom, by daardie gat, sien hy agter die gat is sulke kristalle wat uit die grond uitsteek en hy dink, "Oh, dit is so pers soos ametis." Weet jy hoe pers is ametis? Baie. Ametis is perskristalle en hy sien, what? En hy wil nader gaan om te kyk, maar ooh, dit is glad en sanderig en brokkelrig onder hom. En dit voel of hy net so vinnig oor die rand gaan val. Hy moet versigtig wees hierbo. Dit is met dit dat hy agter hom in die berg dink hy sien 'n grot. Maar as hy so intoe wil gaan, begin hy afgly hier onder in die dieptes in en hy weet, oh, 'n gat. Laaste bladsy sê "Help my." En daarso is ou Wallaby, hy skree, "Koala!" En hy dink miskien hoor hy daaronder ietsie wat sê, "Wallaby." Maar hy is nie seker nie. Nou hy moet 'n plan maak om ander toe te kom. Hy het vir Kokatoo beduie, "Jy moet gaan kyk wat gaan daar onderkant en ek wil weet." En die volgende oomblik kom hier 'n perskristalletjie van onder af en dit land hier tussen sy voete. En hy dink, "Wat, dit kom van daai kant af." Hy hop nader, wragties. Koala is deur onder in 'n gat. Julle, maar daai plek lyk woes en deurmekaar, want dit is reg langs waar 'n rotsstorting gebeur het. Rotse en klippe het aan mekaar afgeval tussen die bome in. Nou ja, gelukkig het Koala reddingstou by hom gehad. Ag, Wallaby, hy het daai tou 'n knoop ingemaak, hom laat sak. Die tou hier bo in 'n boom vasgemaak en vir Koala gesê, "Klouter, Koala!" Nou ja, daarom kan hy klouter, nee, want het julle geweet koalas kan boom klim? So hy klim boom, maar ag my genigtig, dit is nie eens baie vinnig nie. So Wallaby het al amper in die slaap geraak van hoe vervelig dit is. Toe kom Koala daar uit en hy gryp hom aan sy stert. Genigtig, my skrik. En toe hy daar is, sê hulle, julle omhels mekaar en hulle is bly om mekaar te sien. En nou Wallaby wil weet, "Ou Koala, hoekom het jy daar afgegaan? Ons is 'n span, ons is Koalaby. En as ek jou verloor, is ek net Wallaby en jy's net Koala. Hey, volgende keer, moenie weer alleen avonture gaan in die vlaktes, in gevaarlike plekke nie. 'n Mens gaan altyd 2-2, want 2-2 is jy veiliger." Wel, gelukkig was Kokatoo daar, hy kon hom stuur huis toe. En hy sê, "Ja, daarom toe sê ek toe Kokatoedeloe." Woep, daar vlieg Kokatoo op huis toe. Hulle dink, "Ag, my genigtig. Ons sal hom eers weer by die huis kry." En hy sê, "Koala, jy seker moeg. Klim op my rug, laat ons huis toe op agter Kokatoedeloe aan, want hy ken die kort pad."